Romeine 1 vers 16 sê, vir hierdie goeie nuus is ek alles behalwe skaam. Dit is immers God se krag wat hier aan die werk is. Dit bring verlossing vir elkeen wat glo, heel eers vir die Jode, maar ook vir die nie-Jode. Jy sien, Paulus het sonder enige vrees vasgestaan in sy posisie in Christus Jesus. Hy maak 'n stelling, wetende dat hy in gevaar is. Hy sê, ek skaam my nie vir die evangelie nie. Die evangelie is God se krag tot verlossing, 'n integrale deel van sy plan om sy liefde vir alle mense in die wêreld te openbaar. Sy seun het die uiteindelike prys met sy lewe betaal, maar hy het ook sonde, Satan en die dood oorwin om die evangelie die kragtigste instrument te maak om alle mense van sy ware liefde te verseker, ongeag ras, kultuur, kleur of denominasie. Waar staan ek en jy volgens die evangelie van Christus Jesus? Glo ons die volle inhoud of is ons selektief in wat ons glo en doen? Die evangelie is die ware instrument om die oorwinning van Christus Jesus in die wêreld te vestig. Dit verklaar wie God die Vader is deur Christus Jesus en dit openbaar die krag as die Heilige Gees binne die lewens van diegene wat reeds deel is van sy koninkryk en die liggaam van Christus Jesus in die wêreld verteenwoordig. Kom ons word gehoorsaam aan die roeping van God en laat ons reageer op die rigting wat deur die Heilige Gees in ons geopenbaar word. Laat ons getroue disippels wees en aanmeld vir diens om die opdrag van Christus Jesus self uit te voer, ongeag ons posisie en of ons omstandighede in hierdie wêreld. Maar Vader, ek kom meld aan vir diens vandag. Gebruik my as 'n lewende, aktiewe getuie volgens die evangelie van Christus Jesus. In Jesus se naam. Amen.